Goeienaand en welkom by Anton en Vrinne. Vanaand en vir die volgende 3 sondagaande gaan ons julle vermaak met 'n mengelmoes van musiek wat ek seker is in ieder en elk se smaak sal val. In elke episode is daar 3 gaskunstenaars wat by my aansluit en wat elkeen iets saam met my gaan sing. Hierdie mense is almal van Bloemfontein en mense saam met wie ek oor die jare saamgewerk het. Sommige van hulle so lank as 20 jaar. Ek het 2 baie talentvolle musisi wat my bystaan, mense saam met wie ek ook al 'n lang pad kom. En hulle is Jaco de Wet op die basgitaar en soms ook op die kontrabas en John Smith op die tromme. Baie dankie julle ouens. Hoewel ek dikwels op my eie optree, is dit eintlik vir my die lekkerste om saam met ander mense musiek te kan maak. En ek voel so bevoorreg om hierdie reeks te kan doen saam met hierdie baie begaafde musikante. En daarom is ek ook baie dank verskuldig aan die Kunstetrust hier in Bloemfontein wat vir ons 'n groot borgskap gegee het om hierdie reeks te kan doen en dit moontlik te maak vir julle as kykers. Om dit gratis te kan geniet. In die tweede plek wil ek baie dankie sê ook aan die Oude Kraal hier net buite Bloemfontein waar ons die opnames doen. Nou die van julle wat nie die Oude Kraal ken nie, dis baie moeilik om dit te doen, maar ons gaan probeer om in 2 minute vir julle 'n bietjie oorsig te gee oor hierdie baie besondere plek. Welkom by die Oude Kraal. Ek is Marie Louise, Gerard en Marie die eienaar se dogter en ook kan bestuur van die Oude Kraal. Ons is 'n familiebesigheid wat al 30 jaar hier so suid van Bloemfontein is. Ons is 'n gastehuis, restaurant, venue, net 'n heerlike wegbreek en 'n spa ook. Die Oude Kraal, die plaas is al deel van die familie sedert 1883. Ek is die 5de generasie van vrouens op die plaas en ek neem oor by my ma wat die hele gastebedryf en restaurant en gasthuis begin het. Die Oude Kraal se naam kom van die Kooi Kraal ruïnes in die veld. Die plaas is in 1883 gekoop by die Kooi San leier Adam Kok. Ons het nog daarom die oorspronklike titelakte en sedertdien is die familie die plaas in die familie se naam so sedert 1883 tot en met nou. Die unieke kamers verskaf panoramiese uitsigte oor die veld en die tuin. Hier kan jy die ooptes van die Vrystaat met sy besondere sonsondergange ten volle geniet. Die Oude Kraal is alom bekend vir die smaaklike etes wat hier bedien word en jy kan jou kom verlustig in 'n 3 tot 5 gang maaltyd wat jou tot in jou tone gaan laat krul van lekker kry. Die Oude Kraal. Landelike rustigheid en feestelike kos in die hartjie van die Vrystaat. En hulle kos is baie lekker. Ons gaan almal vetter hier weggaan. Ons testosteroon gelaaide episode vanaand is getiteld Hier sing die manne. En ons is regtig almal net 'n klomp manne hier vanaand. Tot die tegniese span is almal mans. So dis hoekom hulle die kroeg gesluit gehou het tot na die opnames. My eerste gas vir vanaand is nou juist die persoon met wie ek die langste pad kom van almal in hierdie reeks. 'n Volle 22 jaar. Nou baie mense sal hierdie man ken ook of al die YouTube kykers sal hom ken as die sanger van I Would Do Anything for Bri. Welkom De Pre, dis so lekker om jou hierso te hê vanaand. Soos ek sê, ek en jy kom nou al so 'n lank pad saam, al van studente dae af. Anton, toe jy nou praat van dit, toe begin ek dink en mense raak eintlik nostalgies. Want jy begin besef jy's nie meer jonk nie. Glad nie. Jy het regtig die vermetelheid om nog nie grys hare te hê soos ek nie. Jo. Maar ek dink jy het net harder gewerk as ek. Ek dink is maar al. Ons sal maar so sê, ja. Maar as jy so terugdink aan mense raak nostalgies want jy besef jy begin so deur die jare gaan soveel goed dat ons betrokke was by mekaar en jy's dit oorlaai jou met 'n gevoel van dankbaarheid en om hier uiteindelik weer by mekaar te wees na 'n tydperk, 'n grendeltydperk, is dit netlik so lekker om vanaand net hier te kan wees en eintlik vir jou te sê dis 'n mooi storie om saam te kan vertel. En namens al hierdie kunstenaars vir jou dankie te sê in eerste plek vir die inisiatief en ek glo Bloemfontein is trots op dit wat ons vir hulle gaan gee en ek sien baie uit daarna. Ek sien net so uit daarna, ek moet regtig sê. Nou, ek het nou gesê ek en jy het mekaar as studente leer ken. So jy het iets geswat op daai stadium, maar ek dink jy het klaar gemaak. Jy vertel ons 'n bietjie daarvan. Ek wou nog altyd 'n dominee word. Kyk, ek het toe ek klein was, het ek altyd in die kerk gesit. Ek het nie regtig geluister wat die dominee sê nie. Maar as 'n dominee vir my gevra het waar het hy gepreek, want ek moet net gesê oor die liefde, want eers in 'n preek kom die liefde mos maar voor. Ja. Maar eintlik wat ek in die kerk gedoen het, is ek het gekyk of ek saam met die dominee kan sê ten slotte.
En ek het regtig aan dat my ma so speld in haar gesangboek gehad en my jy weet en toe het ek besluit maar ek wil 'n dominee word. En ek het gaan inskryf vir teologie en my dood geskrik die eerste 2-3 weke vir hierdie aandklasse Grieks, Hebreeus. En maar op 'n meer ernstige noot, ek het altyd geweet ek wil so graag vir die Here werk. Maar dit was nie sy plan gewees met teologie nie, want ek het daarna oorgeslaan na sielkunde toe en die 3 jaar sielkunde gedoen en toe op 'n wonderlike manier betrokke geraak by ons eie 3 tenore deur Select Musiek en na fantastiese jare saam met hulle 'n solo kontrak by Select gekry en die dag toe ek die kontrak kry, het ek onmiddellik geweet hier is my bediening nou. En ek het die platebaas gevra kan ons in 'n geestelike rigting ingaan en hy het ja gesê en ek bedoel daar's ons nou al weer weet 3 albums verder en ek is steeds in die musiekbediening. Eintlik was hy net lui om te swat. 6. Maar ag nou ja, ek was ook lui om te swat, moet ek sê. Nee, maar Depree, ek dink jy het soveel mense se harte aangeraak en met jou getuienis en met jou bediening en ek dink daar's soveel mense wat beter voel oor hulle self en beter voel oor hulle geloof omdat jy net met by hulle miskien 'n saakie aangesteek het of hulle ietsie gesê het, iets met hulle gedeel het. So ons is baie dankbaar daarvoor en dis altyd lekker om saam met jou te werk en Depree gaan vir ons open met daai prettige Spaanse nommertjie Valencia. It always seems I hear you softly call to me, Valencia, where the orange trees forever send a breeze beside the sea, Valencia, in my arms I hold your charms beneath the blossoms high above. Valencia, long ago we found a paradise of love. In a magic dream of memories, I see you again. In that old town far away beneath the skies of Spain. The city of tender romances, so shy were your glances. And swift the sunshine advances through the orange grove. Valencia, in my dreams it always seems I hear you softly call to me. Beside the sea, Valencia, in my arms I hold your charms beneath the blossoms high above. You love me in Valencia. Long ago we found a paradise of love. Beneath the blossoms high above, you love me. In Valencia, long ago, we found a paradise of love. Was dit nou nie lekker nie? Baie dankie Depree, dis altyd lekker om saam met jou op te tree. En hierdie man mag maar sing, né? My volgende gas is juist iemand wat ek deur Depree leer ken het. Kom ek stel julle voor aan Rian Nudee. Nou hierdie man pas baie goed in by Oude Kraal, want hy laat my sommer so rustig voel met sy lekker diep stem. Rian, jy's ook iemand op wie beerkrag nie regtige invloed het nie. Want julle sien Rian is blind. Maar dit was nie altyd so nie, né Rian? Nee, goeienaand Anton, dankie. Nee, weet jy, ek is so dankbaar dat ek kan sê ek kon gesien het, jy weet, die mooi dinge van die lewe. Dis 'n baie mooi meisie, jy weet, daai tipe ding. Natuurlik, ja. So nee, ek was op 6 maande gebore. Ek was een van 'n identiese tweeling gewees en my boetie is so 'n paar dae na die geboorte oorlede, maar ek het vasgebyt. Jy weet, ek was vir 3 maande in 'n briekas gewees en die suurstof in die briekas het my sig so erg beskadig dat ek my sig finaal verloor het op die ouderdom van 15 jaar uit. Sjoe. Ja. En watse invloed het hierdie ommeswaai in jou lewe op jou gehad? Op daai stadium, jy weet, 15 jaar oud,
het is nog jong, ek was nog een kind geweest, maar die Here se genade het my so gedra, ou Anton, jy weet, jou hele menswees, jou denkwijze, het verander die manier hoe jy kan kyk na die wereld, deur die oog van jou eie hart. Ja, nee, dit is nogal een moeilike ding om mee te associeer, as mens nie self daardeur is nie, maar ons is dankbaar dat jy hier is saam met ons, dankie. En dat jy hierdie getuienis met allemaal kan deel. Dankie. Sê bietjie vir my, hoe het jy en Depree by mekaar uitgekom? Jo, ek en Doopie, ons het begin saam sing destijds by die selfe sangskool, en toe daar het my begin sanglese gee, maar dit het eindelijk ontaard in een gesels les, nie meer in een sangles nie. Ons het so'n goeie band begin vorm in een vriendskap, en hy het my toe uitgenooi om saam met hom so'n bietjie te gaan sing, jy weet, en vandaar het ons hele bediening gevorm in een mooi sin van humor ook, en so ons stap al 13 jaar een paadjie saam. So, wonderlik. Nou, ek het al die voorreg gehad om 'n paar keer saam met Rian op te tree, en mense wonder baie keer, is dit nie moeilik om 'n blinde sanger te begelei nie, maar ons items werk baie goed, en die geheim vir ons sukses is as volg. Ons sê net vir elke item vir mekaar, kyk jy vir my, ek sal vir jou kyk. En dan werk het baie goed. Rian gaan vir ons vanavond 'n lied sing van nog 'n man wat bekend was vir sy diep stem, Koos Du Plessis. En daardie lied, Rian, is? Gebed. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in U skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelik nietig word vir my. Elke afdraai baie ken ek, en elke keer het ek gedwaal. Elke keer het U my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte, elke kamer net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem is net 'n skadu teen die muur. Wat ek is, is net genade, en wat ek het, is net geleen. Eindelik smag ek na U waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Wat ek is, is net genade, en wat ek het, is net geleen. Eindelik smag ek na U waters van rus. Lei my hier vanaand daarheen. Hy my hier vanaand daar hier. Wat 'n besondere vertolking van hierdie geliefde lied. Baie dankie, Rian. My volgende gas is al die pad daar van Heidedal af. Hy woon tans in Figar Park in die stad.
En hierdie is 'n baie passievolle man en 'n baie aangename man. Hy's baie passievol oor sy musiek. Ek het hom leer ken toe ons gewerk het aan die produksie Fyn Geslyp destyds met die Vryfees. Kom ek stel julle voor aan Lewit Salomons. Lewit, baie welkom hierso vanaand. Sê bietjie vir my, waar het jou passie vir musiek vandaan gekom? Dankie Anton vir die geleentheid. Ek kan onthou as kind toe ek by my oupa gebly het, dat hy elke dag nog die LP's gespeel en hiervan 5-6 jaar af het ek elke dag saam gesing. En ek het baie lekker saam gesing en soos 'n kind het jy maar die woorde geleer en saam gesing en van hy tyd af het ek gesing. Lekker man. En watter kunstenaars het 'n groot invloed gehad op jou lewe? Anton, ek sou sê daar's hele paar, maar as ek net so vinnig dink, sal ek sê Simogile Ngoma. Al die tegniese advies wat sy my gegee het op my sang het baie waarde toegevoeg op my sang en ek kon beter die stories en die liedjies oordra aan die gehoor. Ja, ken goed vir Bongie. Ek en sy werk ook deesdae weer lekker saam. Wat wil jy graag bereik met jou musiek eendag? Ek sou sê eerstens wil ek mense positief beïnvloed, maar ek sou graag, dit is een van my drome om meer liedjies te skryf en dan ook CD's dan sny in my loopbaan. Ja, nou maar sterkte daarmee. Dankie. Jy het al groot sukses daarmee. Dankie. Lewit gaan vanaand vir ons 'n lied sing van daardie groot R&B gees Luther Vandross. En dit is 'n lied wat hy geskryf het, eintlik so 'n bietjie van 'n biografiese lied oor sy pa wat hy verloor het toe hy maar 'n skamele 7 jaar oud was. En hy het skryf in, of hy sing in die lied van hoe hy altyd onthou het hoe sy pa met sy ma gedans het en hoe gelukkig hulle as huisgesin was. So eintlik so regte trane trekker van 'n lied wat jy vir ons gaan sing vanaand. So die mense moet maar hulle sneesdoekies byderhand hou. Ja. Hierso is Lewit met Dance with My Father. Back when I was a child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd made me laugh just to comfort me, then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with them, I'd play a song that would never ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Sometimes I'd listen outside for him.
I know I'm praying for much too much, but could you send back the only man she loved? I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again. Fall asleep, and this is all I ever dream. Baie dankie Lewit vir daardie gevoelvolle vertolking. Ek wil vir my drie gaskunstenaars van vanaand baie dankie sê vir die saam musiek maak. As julle enige van hierdie kunstenaars wil bespreek vir 'n optrede, kyk net hieronder aan ons video. Hulle kontakbesonderhede verskyn daarso. Ons gaan nou afsluit met 'n baie groot treffer wat onder andere ook deur Luther Vandross gedoen is. Maar voordat ons dit doen, eers 'n kykie na my gaskunstenaars vir volgende week. Volgende week se episode is getiteld Divas en dit gaan jou behoorlik wegblaas. Kom luister na die kragtige stemme van Ilse Fourie, Cézanne Eysel en Martinet Spoelstra. Hierdie divas gaan jou uit jou sokkies uitsing. Volgende Sondag aand om 8:00. Baie dankie dat julle by ons ingeskakel het. Baie dankie ook aan die Oude Kraal en natuurlik die Kunstetrust. Sonder julle sou dit nie moontlik wees nie. Ons sal graag nog meer kunstenaars op hierdie verhoog wil laat optree. So as daar van julle is wat nou julle spaargeld wat ophoop het as gevolg van die oorseese reis wat jy beplan het, maar wat in die wiele gery is deur COVID-19, kom belê dit gerus in die kunste. Ek wil baie dankie sê aan my tegniese span vanaand en in die besonder ook aan Werner en Emma Boysen van Emma Boysen Fotografie vir die hulp met ekstra kameras, beligting en dekor. Ons sestal sluit nou af met The Impossible Dream en daarmee sê ons vir julle 'n mooi week en goeie nag. That my heart will lie peace.
peaceful and calm when I'm late to my rest. And the world will be better for this, that one man scorned and covered with scars still strove with his last ounce of courage.